Die gravitasieversnelling op die oppervlak van 'n planeet met radius r is g. Wat is die gravitasieversnelling op 'n hoogte 2r bokant die oppervlak van dieselfde planeet? A, g gedeeld deur 9. B, g gedeeld deur 4. C, 4g of D, 9g. Die korrekte antwoord? A, g gedeeld deur 9. Ons is bekend met die berekening van die gravitasieversnelling op 'n afstand r vanaf die middelpunt van 'n planeet. Nou, as die hoogte 2r bokant die oppervlak is, dan is die totale afstand vanaf die middelpunt van die planeet 3r, want ons moet daardie r bytel by die 2r. Dit is die vangplek in hierdie vraag. So, as ons dan 3r kwadreer, dan kry ons 9r kwadraat onder die lyn, en dit beteken ons gravitasieversnelling gaan 'n negende wees van wat dit sou wees op die oppervlak van die planeet.